Welkom terug. Ek hoop jy het die video gekyk van nou dat jy jou hart vir Jesus gegee het. Vanoggend wil ek met jou gesels vinnig oor die doop. En dit is my lekker vanoggend om met jou te share waaroor die doop gaan. So eerstens wil ek vir jou sê vanoggend, die doop is nie 'n ritueel nie, maar iets wat jou verhouding met Jesus vir altyd sal verander. Die doop is 'n openbare, beteken publieke, getuienis van 'n innerlike verandering. Dis iets waar jy in die publiek sê, ek volg Jesus Christus deur die doopwater. Dis 'n stap wat nie net jou lewe sal verander nie, maar wat vir ander sal wys en wys dat jy Jesus gekies het. So wat is die doop? Die doop is 'n simboliese aksie. Dit wys wat in jou hart gebeur het en wat in jou lewe aangaan, dat jy jou lewe vir Jesus gegee het. In Romeine 6:3-4 sê die Bybel, weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? Ons is dus met hom begrawe deur die doop, sodat ons soos Christus uit die dood uit ook opgewek is, ook in 'n nuwe lewe saam met hom kan leef. Die doop simboleer die volgende. Jy het jou ou lewe afgelê, die oomblik toe jy in die water ingaan, lê jy jou ou lewe af. Die oomblik as jy in die water uit opstaan, is dit 'n nuwe lewe saam met Christus en 'n nuwe begin. Jy sterf saam met hom en jy staan op saam met hom. Alles wat was, is verby. Kyk, jy's 'n nuwe skeping. En die doop is vir my so 'n belangrike saak, nie vir my nie, ook vir Christus. Waarom is die doop belangrik? Jesus het gesê ons moet gedoop word. Matteus 28 vers 19-20 sê hy, gaan aan alle nasies toe, maak hulle disippels van al die volke en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die doop is dan 'n instruksie wat Jesus Christus vir my en jou gee. Dit wys nie net 'n stap wat ek en jy neem in die kerk as ritueel nie, maar dit wys 'n stap van geloof en gehoorsaamheid wat ek en jy volg op die instruksie wat Jesus vir my en jou gee. Die doop is nie 'n tradisie nie, maar is 'n nuwe begin van my en jou lewe. Dis 'n begin van my en jou reis waar ons saam met Jesus Christus loop en ons lewens sal nooit weer dieselfde wees nie. Wat gebeur in die doop? Wanneer jy gedoop word, gebeur daar drie belangrike goeders. Die eerste is jy identifiseer met Christus. Die doop simboliseer dat jy saam met Christus gesterf het en saam met hom opgestaan. Ons het dit nou net vir mekaar gesê. Is 'n nuwe lewe. Wanneer jy uit die water kom, simboleer dit die nuwe lewe wat jy in Jesus het. Jou ou lewe is verby. Kyk, alles het nuut geword. Dis 'n nuwe verhouding met God. Die doop maak jou verhouding met God amptelik. Jy verklaar dat jy aan hom behoort en dat jy hom dien. Publiek verklaar jy dit. Here, ek staan vir u, ek leef vir u, maar ek klaar met gister. So hoe ontvang jy die doop? So heel eerstens, die doop is iets wat jy doen uit gehoorsaamheid aan Jesus, want hy het die instruksie gegee. As jy jou lewe aan hom gee, is jy gereed om gedoop te word. Jy sien, maar ek hoor baie mense sê vir my, Quentin, as ek reg voel om gedoop te word, dan sê ek vir hulle, jy hoef nie reg te voel nie. Dis 'n instruksie wat Jesus jou gee, as jy klaar jou lewe aan hom gegee het. Jy sien, ek wil gou vinnig ietsie gesê oor gehoorsaamheid. As my ma vir my gesê het, gaan was die skottelgoed, dan kan ek nie vir my ma sê, mamma, ek sal gaan skottelgoed was die oomblik as ek reg voel nie. Nee. Omdat sy my ma is en ek gehoorsaam is, ma, was ek die skottelgoed op haar instruksie. Jesus sê, word gered, word gedoop. Dis 'n instruksie wat ek en jy ontvang. En ons reageer in gehoorsaamheid in daai instruksie om ons ou lewe af te lê in die water, simbolies uit die water te kom en 'n nuwe lewe saam met Christus te leef. Bekeer julle dan en laat elkeen van julle doop in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van julle sonde, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, skryf Petrus in Handeling 2:38. Die doop is nie 'n ritueel nie. Dis die eerste stap wat jy vat om te wys jy volg Jesus. Wat kan jy verwag na die doop? Na die doop kan jy 'n paar wonderlike dinge verwag. 'n Dieper verhouding saam met God. Die doop moet jy ou lewe afgelê het, lei jou net na meer waarheid saam met God. Al die ou dinge, al die ou laste het jy afgewas in daai doopwater. En jy's nuut gemaak om nuut gevorm te word, om nuut in sy wil ontwikkel te word, om jou verhouding nuut met hom te begin uit te leef. Daar's geestelike groei wat voorlê na die doop. Na die doop in die nuwe mens wat in Christus is, wat deel vorm van disippelskap, wat deel vorm van groei binne in die kerk. Ons gaan later 'n bietjie meer praat oor disippelskap en groei binne in die kerk. Daar's vrede en seën oor jou, want jy weet, ek het alles wat oud is afgelê. Ja, dit bring 'n nuwe, ons Afrikaanse woord wat sê, en ek wil die woord verduidelik, ek is vergenoegd. Dit beteken maak nie saak wat oor jou pad kom, Here, ek is reg. Ek kan huis toe gaan. Ek het vrede. Ek is reg om U te ontmoet. Dit bring vrede en seën. Nou wil ek jou vra om jou hart oop te maak. En ek het nou vir jou gesê, my doop is nie 'n ritueel nie, maar 'n baie belangrike stap tot jou verhouding van gehoorsaamheid in die koninkryk van God. As jy gereed is om gedoop te word, is dit 'n wonderlike stap om in gehoorsaamheid Jesus Christus te volg. As jy gedoop wil word, wil ek jou vra, kom sien my, kom kuier by my, kom gesels met my. Sê Quentin, ek het die video gekyk. Ek wil hierdie ou lewe afleef want ek het Jesus aanvaar as my koning en my redder. En ek wil hierdie nuwe journey, nuwe pad begin. Ek wil 'n openbare belydenis doen dat ek Christus volg. Ek wil die ou lewe aflê waarmee ek besig was en die nuwe journey saam met God begin. Ek wil sterf saam met Christus en opstaan saam met hom uit die dood uit, sodat ek nuwe mens kan wees. Kyk, hy wat opgestaan het uit die dood uit, niks van gister het meer relevantie op hom nie. So ek wil oor jou vrede spreek, ek wil jou uitnooi en ek wil jou bemoedig, kom sien ons as jy gedoop wil word. Ons doop by ons gemeente, die oomblik is daar 'n dopeling is. Ons het nie 'n doop Sondag nie. Ons het elke geleentheid is 'n doopgeleentheid. Van waarom sal ek jou verhinder om jou lewe publiek saam met Christus te begin? Die Here seën jou en bel my as jy gedoop wil word.